Goedemorgen. Baie dankie dat ik vanochtend weer hier saam met jou kan kuier. Het is vandaag al die 59ste dag van die lockdown, maar ons weet nog niet hoe lang het nog gaan aanhou nie. Gelukkig kan ons daarom so op een andere manier toch die gemeenskap van die gelowiges ervaar. Kom ons begin dan nou hierdie diens in die naam van die Here. Ek wil die Here loof. Here my God, U is baie groot. U is bekleed met koninklijke luister. U is met een kleed van lig omhul. Die groot waters het die aarde soos een kleed oordek. Die waters het boer die bergen gestaan. Maar toe U die waters aanspreek, het hulle gevlug. Voor die kracht van U stem het hulle die wijk geneem. Hulle het oor die bergen gespoel en in die laagtes weggevloei naar die plek toe wat U vir hulle bestem het. U het een grens gestel waar hulle nie mag gaan nie. Hulle mag die aarde nie weer oordek nie. U het baie dinge geskep, Here. Die aarde is vol van wat U gemaakt het, en toch, U het alles in wysheid geskep. Daar is die see, groot en wyd, wat wemel van diere klein en groot. Daar vaar die skepe, en daar is die Leviathan. U het hom gemaakt om mee te speel. Hulle is allemaal van U afhankelijk. U gee hulle kos op hulle tyd. U gee en hulle eet. U maak U hand oop en hulle kry meer as genoeg. Maar as U U hand terugtrek, is dit klaar met hulle. En as U hulle asem wegneem, is hulle dood en word hulle weer stof. U gee die lewensasem en daar is lewe. Ook uit die grond laat U nuwe lewe spruit. Ek wil die Here loof. Prys die Here. Geliefdes, ek groet julle vanoggend in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Ek wonder of jy my sal glo as ek vir jou sê, daar is oor die lockdown geskryf in die Bybel. Dat nou nie helemaal dieselfde soort lockdown as wat ons tans onder is, he, maar so bykie van een ander soort lockdown. En ons lees daarvan in Genesis 6, 7, 8 en 9, maar ons gaan nie die hele Genesis 6, 7, 8 en 9 lees vanoggend, he. Ons gaan net sulke stikkies lees. Dit gaan ook dan nou nie op die skerm verskyn nie, want ons gaan te veel rondspring. Maar jy kan self dit gaan lees by die huis, of mama en papa kan dit vir jou lees, en dan kan julle saam gesels oor hierdie teks, Genesis 6, 7, 8 en 9. Ek gaan wel uit die nuwe vertaling lees, die 1983 vertaling uit Genesis 6, stukkies uit Genesis 7, klein stukkies uit Genesis 8 en ek baie klein bykie uit Genesis 9. Dit is een verhaal wat jy dalk verbaas sal wees, want jy ken die story, maar nie noodwendig die versindeling nie, wat ons allemaal baie goed ken. Maar as jylle nou die tekst gaan lees, gaan jylle achterkom, ons ken dit dalk nie so goed as wat ons dink ons ken dit nie. Dit is die tekst wat vir ons vertel oor die sondvloed, of dan nou in normale Afrikaans, Noag en die Ark. Voordat ons uit die Bybel uit saam lees, kom ons bid eers saam. Here, baie dankie dat ons vanoggend so by mekaar kan wees. Dankie dat ons U teenwoordigheid kan beleef. Dankie dat ons weet dat U ook saam met ons hier is. Dat U by ons is, dat U ons vashou, maar dat U ook deur die Gees in ons is. Ons vra dat U ons sal lei waar ons so by mekaar is, dat ons U stem sal hoor, dat ons na U woord sal luister, en dat dit ons lewens sal verander. Here, daar is mense vir wie dit baie moeilik is tydens hierdie lockdown, mense wat hulle inkomste verloor het, of 'n baie groot deel van hulle inkomste, mense wat siek is, mense wat in die hospitaal is, wat nie besoek kan ontvang nie, of wie se geliefdes hulle nie kan besoek nie. Here, ons dink aan elkeen wat sukkel in hierdie tyd. Dankie dat U daar is vir ons, en dankie dat U na elke woord van ons luister, na elke gebed, en dankie dat U ook soveel genade aan ons skenk.
Dit wat ons van die vrou vra ons vanoggend, neem ons ons te verdien nie, maar net omdat die genade vir ons so oneindig groot is. Amen. Genesis 6 vers 1. Toe die Here sien hoe groot die verdorwenheid van die mens op die aarde is, en dat hy sy lewe dank net slegte dinge bedink, was die Here hartseer daaroor dat hy die mens op die aarde gemaak het. Dit het hom baie ongelukkig gemaak. Die Here het gesê, ek sal die mens wat ek geskep het wegvee van die aarde af, mens en dier, ook die wat kruip, en die voels, want ek is bedroef daaroor dat ek hulle gemaak het. Maar Noag is deur die Here begenadig. Hier volg dan nou die verhaal van Noag. Noag was 'n regverdige man. Onder sy tydgenote was hy onberispelik en het hy naby God geleef. Onberispelik beteken, wie van julle weet wat beteken onberispelik? Onberispelik beteken Noag het naby die Here gelewe en hy het byna geen sonde gedoen nie. En dit wat hy gedoen het, het hy bely voor die Here as hy iets verkeerd gedoen het. Dan vertel het verder, die aarde was korrup in die oë van die Here, vol geweld. Noag het seuns gehad, 3 seuns, Sem, Gam en Jafet. Hulle het elkeen vrouens gehad en Noag het self ook 'n vrou gehad. En later praat die Here dan nou met Noag. Hy sê vir Noag, hy moet 'n groot boot bou, wat ons ook ken as 'n ark. En dan sal julle lees hoeveel diere van hoeveel soorte moet allemaal in die ark ingegaan het. As jy mooi lees, sal jy sien, dit was nie net 2-2-2 nie, maar dit kan jy self gaan lees. En dan gaan ons verder aan. Ons lees dan uiteindelik in hoofstuk 7 vers 6. Noag was 600 jaar oud toe die vloedwaters oor die aarde gekom het. Net so effens 'n backtrack, die Here het vir Noag gesê, dit gaan 40 dae en 40 nagte lank stortreen. Noag en sy seuns en sy vrou en sy skoondogters het in die ark ingegaan vir die vloedwaters. Die rein en die onrein diere, die voels, die diere wat kruip het in pare, manlik en vroulik na Noag toe in die ark gekom, soos God vir Noag gesê het. Op die 7de dag het die vloedwaters oor die aarde gekom. Precies op die 17de dag van die 2de maand van die 600ste jaar van Noag, hy was al redelijk bejaard, het die fonteine van die groot waters oopgebreek. Die vensters van die hemel is oopgemaak, sodat daar 'n stortreen op die aarde geval het, 40 dae en 40 nagte lank. Goed, nou is ons by 40 dae en 40 nagte. Julle is nog by. Gaaf. Dan lees ons bykie verder, vers 17. Die oorstroming het oor die aarde gekom 40 dae lank en die water het al hoe meer geword. Dit het die ark opgelig en die ark het begin opstyg bokant die aarde, maar die waters het nog meer en nog sterker geword op die aarde en die ark het op die waters begin dryf. Die waters op die aarde het nog meer en nog meer geword, sodat hulle al die hoë berge wat daar onder die hemel is bedek het. Die water het amper 7 meter bokant die berge gestyg en dit bedek. En dan vertel het dat alles dood is. Die water het, hier in vers 24, oepsie, die water het die aarde 150 dae lang oorstroom. Goed. Dis aan die einde van hoofstuk 7, dan gaan ons aan in hoofstuk 8. Toe het God gedink aan Noag en aan al die wilde diere en die makdiere wat by hom in die ark was, en God het 'n wind oor die aarde laat waai en die waters het teruggetrek. Die fonteine van die groot waters en die vensters van die hemel is toegemaak en die stortreen uit die hemel het opgehou. Oepsie, ek dog dit het net 40 dae en 40 nagte gestortreen. Nou is ons al meer as 150 dae later, en toe eers het dit opgehou. Ok. Die water het al hoe meer weggesak van die aarde af, na 150 dae, dis nou iewers nog later, het die water so ver gesak, dat die ark op die 17de van die 7de maand op die Ararat berge tot rus gekom het. Die water het aangehou sak, en op die eerste van die 10de maand het die bergtoppe begin sigbaar word.
40 dagen later het Noach die venster wat hij vir die ark ingesit het oopgemaak en een kraai losgelaat, maar dit het heen en weer gevlieg totdat die water op die aarde opgedroog het. Noach het toe een duif losgelaat om te proberen vaststel of die water al van die aarde af verdwijn het. Maar ooral op die aarde was daar nog water en die duif kon nie een plek kry om te land neem. Hy het dit toe met sy hand gevang en in die ark teruggesit. Noach het toe nog 7 dagen gewacht en weer die duif uit die ark uit losgelaat. Ten die aand het die duif na hom toe teruggekom, nogal met een vars geplukte olijfblaar in sy bek. Toe het Noach geweet dat die water op die aarde opdroog. Hy het nog 7 dagen gewacht en die duif losgelaat, maar die duif het nie weer na hom toe teruggekom nie. Op die eerste dag van die eerste maand van die 601ste jaar van Noach was die water op die aarde heeltemal weggedroog. Noach het die luik van die ark oopgemaak en uitgekyk. Die aarde was heeltemal droog. Op die 27ste van die tweede maand was die aarde droog. En toe sê God vir Noach, ga naar die ark uit, jy en jou vrou en jou seuns en hulle vrouens, en alle levende wezens wat bij jou is, van wat er soort hulle ook al is, voels en dieren en alles wat kruip, hulle moet saam met jou uitgaan. Hulle moet wemel op die aarde en vrugbaar wees en baie word op die aarde. Klinkt dit nie so bykie soos Genesis nie? Noach en sy seuns en sy vrou en sy skoondogters het uitgegaan en ook al die dieren, al die voels en alles wat kruip het uit die ark uitgegaan, allemaal volgens hulle soorte. Toe het Noach een altaar gebouw, die Heere het die offer aanvaar en die Heere sê dan, ek sal nie weer so'n ramp oor die aarde laat kom vanweer die mens nie. Van sy jeug af bedink die mens net slechte dinge. Dit is interessant, dit is hoe die story begin nie. Aan die begin van hoofstuk 6 hoor ons hier die woorde. En dit is hoekom die Heere sê, hy gaan die mensdom uitdelg. Maar hier sê die Heere, van sy jeug af bedink die mens net slechte dinge. Maar ek sal nie weer alles wat lewe laat omkom soos ek gedoen het nie. Solank as die aarde bly bestaan, sal saaityd en oestyd nie ophou nie, ook nie koue en hitte, somer en winter, dag en nag nie. En dan weet ons die laaste gedeelte waar God vir Noach sê, hy gee vir hom 'n teken, hy sluit met hom 'n verbond, die teken van die reënboog in die lig, dat hy nooit weer die aarde heeltemal sal laat oorstroom en alles sal laat doodgaan. En dit is dan ons skriflesing vir vandag. Dit is nogal een mondvol, maar eintlik moet jy die hele story lees om die hele story te verstaan, maar daar is regtig nie nou tyd vir my om deur al die hoofstukke te lees nie. Ek wou gesê 3, maar daar is eintlik 4, 6, 7, 8, 9. Want, toe maar, my wiskunde werk jy altyd soos dit moet doen. Die story werk so. Alles is sleg, die Heere stuur die vloed, maar daar is soos een gesin wat nie net sleg is nie. Hulle is goed. En die Heere spaar die gesin en hy spaar diere en voels en so aan, so aan, so aan. Maar dis nie die punt van die story nie. Die punt van die verhaal is, God het saam met Noach gegaan. As jy nou die tekst lees, sal jy sien, God het die deur van die ark gesluit, voordat die vloedwaters gekom het. Hoekom hierdie tekst vandag lees? Ek dink dis belangrik dat ons iets raak sien van wat die verhaal van Noach en ons verhaal vandag met mekaar te doen het. En dit is lockdown. Interessant, nee. Hierdie is 'n paar duisend jaar gelede. Maar Noach het ook iets van hierdie lockdown ding gehad. En aanvankelijk sou dit 40 dae en 40 nagte gereën het en dis min of meer wat ons geweet het. En toe word het 150 dae, en toe sta iewers nog 150 dae, en toe is het nog 7 dae, nog 7 dae, nog 40 dae, nog 7 dae.
En Noag het ook nie geweet wanneer gaan hierdie story klaar maak nie. Maar wat is die belangrikste deel van hierdie hele teks? God was daar. God het vir Noag en sy gesin en die diere op die ark gesorg. God het vir Noag die deur toegesluit die dag wat hulle in die ark moes ingaan. En toe dit droog was, het God vir Noag gesê, jy kan nou maar weer uit die ark uitkom. En aan die begin van hoofstuk 8 lees ons, God het aan Noag gedink. Noag was vir God belangrik. As jy nou iets onthou van jou Nuwe Testament, dan onthou jy dalk 'n teksie daar in Johannes 3 vers 16. Kan jy onthou wat staan in Johannes 3 vers 16? God het die wêreld so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat almal wat hom aangeneem het, die wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. God het nie net vir Noag so lief gehad nie. God het geweet wat gaan gebeur. Dit is hoekom het vir my belangrik was, dat ons die laaste gedeelte ook uitlig daar aan die einde van hoofstuk 8. Die deel wat God sê, die mens is nog steeds sleg, en van jongs af bedink hy nog steeds slegte dinge, maar ek, God, gaan nie die mens uitdelg nie. Ek sal dit nie weer doen nie. Wat doen God? God kom in Jesus Christus aarde toe, omdat hy ons lief het. Ten spyte van die feit dat God baie duidelik geweet het, die mens is nie goed nie. God maak 'n belofte, hy sal nie weer alles vernietig nie. En God hou by sy beloftes. Die reënboog wat ons sien wanneer dit reën, dis nou nie nou reënseisoen by ons nie, is vir ons ook, soos wat dit vir Noag was, 'n herinneringsteken. Dit herinner ons dalk nie so, dat dit nie die aarde weer sal oorstroom nie. Maar dit kan ons daaraan herinner, dat God aan ons dink. Dat ons vir God belangrik is. Dat ek en jy in Godse gedagtes is. Is dit nie 'n wonderlike ding om te dink nie? Ons het aan die begin het ek my fotum gedoen uit Psalm 104 uit, wat jy jouself ook 'n guns kan doen om te gaan lees. God het die see gemaak, van die ooste tot die weste, groot en wyd. En dan vertel die teks vir ons, God het die seemonsters gemaak, die Leviathan, dis wat die Leviathan is, die seemonster om mee te speel. God het alles gemaak, die hemel, die aarde, die diere, die voels, die berge. En God dink nog steeds aan my en jou. En ons is vir hom belangrik. Nou kan ek so 'n bietjie opskuif na die groter mense toe wat hierdie video kyk. Ons is vir God belangrik. Baie van ons sukkel so 'n bietjie met die gebod van die liefde. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand, met al jou krag. Daarmee is ons okay. Dis shanana, dis fine. Maar dan kom die tweede deel wat Jesus sê, hiermee gelyk staan. Jy moet jou naaste lief hê. Daar is ons nog okay. Soos jouself.
selfliefde. Selfliefde is nie 'n ding van hoogmoedigheid nie. Selfliefde is iets van omgee vir jouself. Ook soms jou belange eers te stel. Ook soms nee sê, omdat jy self dit nodig het. As God, wat die hemel en alles daarin, die aarde en alles daarop gemaak het, dit belangrik ag om aan jou te dink. Om self aarde toe te kom, om aan 'n kruis te sterf. Dan dink ek, jy moet baie keer bietjie aan jouself ook dink. Die storie van Noag in die ark. Jy kan teoretiseer oor hoe groot die ark moes gewees het, hoeveel diere in die ark moes gewees het, hoe verskriklik baie mis daar moes gewees het, wat hulle alles moes geëet het. Dis nie die punt van die saak nie. Die punt van die saak is, God gee om vir mense. God beskerm hulle. God is lief vir ons. God is by ons. God dink aan ons. Amen. Here, ons wil vanoggend na U toe kom. Ons met ons slegte selfbeelde. Ons met ons stikkend. Ons wat dink, ons is nie belangrik genoeg nie. En ons wil vir U om vergifnis kom vra. Dat ons minder van onsself dink, as wat U van ons dink. Here, ons wil vanoggend na U toe kom en vir U kom dankie sê, dat U soveel vir ons opgeoffer het. Dat U aan ons dink. Dat U vir ons omgee. Dat U ons toevou in U liefde. Ten spyte daarvan dat U sê, die mens bedink van jongs af net slegte dinge. Dankie dat U 'n genadige God is. Dat U ons sondes vergewe as ons het opreg voor U bely. Dankie dat U verstaan. En dankie dat U elke tree van die pad saam met ons vaar of saam met ons stap. Amen. Ontvang dan nou die seën van die Here. Die Here is voor jou om die pad gelyk te maak. Die Here is langs jou, om jou in sy arms toe te vou. Die Here is onder jou, om jou te dra, as jy sou val. Die Here is agter jou, om die aanslag van die bose af te weer. Die Here is rondom jou, om jou te beskerm. Die Here is bokant jou, om jou te seën. Deur sy gees is die Here in jou, om jou te lei op sy pad. So seën die drie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees jou, van nou af, tot in alle ewigheid. Amen.